Wapens van geregtigheid. Romeine 6 vers 12 tot 13 sê, laat die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het en julle lede as werktuie van geregtigheid in diens van God. Die woord sê hier dat ons as gelowiges in 'n geestelike oorlog betrokke is. Inteendeel, elke mens is in 'n geestelike oorlog betrokke of hulle nou bewus is daarvan of nie. En ons liggame is wapens wat aangewend word vir geregtigheid teen sonde of vir sonde teen geregtigheid. Daar is nie neutrale draadsitters nie. My liggaam kan wees my woorde, dit kan wees my ore, dit kan wees my dade, my gesindheid, my gedagtes. Enige optrede, enige vermoë van my kan aangewend word vir geregtigheid of vir sonde. Nou, daar's baie voorbeelde, maar kom ons vat eenvoudig net die voorbeeld van as ek iemand vloek, dan het ek my tong gebruik as 'n wapen van boosheid. Maar as ek vir iemand vergewe of ek seën iemand, dan het ek dit aangewend vir geregtigheid. As kind van God wil ek mos my liggaam en al my vermoëns en invloed beskikbaar stel vir God as wapens van geregtigheid en nie wapens vir sonde nie. As ek dit elke dag kan besef, dan het ek 'n mooi metafoor om my te help om myself van sonde af weg te hou en toegewy te leef aan God. Want ek besef, alles wat ek doen en al my vermoëns is 'n wapen van geregtigheid wat ek kan aanwend teen die duisternis. Kom ons bid saam. Here Jesus, hier is my liggaam en al my vermoëns, ek stel dit vir U beskikbaar, gebruik dit as wapens van geregtigheid en nie boosheid nie. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, die Here seën jou.